Goed, het jy jou diagram geteken? Kom ek wys julle hoe ek dit sou doen. Begin met die asse van die grafiek, op die vertikale as het ons prys, en op die horizontale as hoeveelheid. Nou, vertikale as, plot ons pryse. 1, 2, 3, 4, 5, 6 en dan 7, en dan natuurlijk op die horizontale as die hoeveelhede. Van 2, 4, 5, 8, 10, 12 en 14. Dit is ons beginpunt. Ons het gesê die tabels het ons bepaalde prys, hoeveelheid, kombinaties. En die moet ons nou hier gaan plot. Prys van 2, prys van 7 word geassosieer hoeveelheid 2. So teen die prys van 7 gaan die hoeveelheid gevra 2 wees, met ander woorde hier die punt. Teen die prys van 6 is hoeveelheid gevra 4. En so kan ons aangaan. Prys van 5, hoeveelheid gevra 5. Prys van 4, 8, 3 en 10, 2 en 12 en dan 1 en 14. Ons laaste prys hoeveelheid kombinatie. As ons dan hier die punte verbind, gee dit vir ons die vraagkromme. Ek hoop jy nou lyk min of meer soos myne.